Ons voorsang vanoggend is laat my nooit voldaan tog word nie. Ons toetrede lied vanoggend is Psalm 130 vers 1 en 2 en die gemeente staan asseblief tot na die geloofsbelijdenis.
Ek kyk op na die berge. Waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die God wat hemel en aarde geskape het en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here, en dit word vermenigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy seën gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord met die sing van Gesang 220 vers 1, 2 en 3. Kom ons bely ons geloof saam met die kerk van alle eeue. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here,
wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing Psalm 33 vers 11, waarna u weer kan sit. Broers en susters, God se wet eis liefde van ons. Hoor hoe som Jesus die wet vir ons in Matteus 22 vers 35 tot 40 op. En een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en eerste gebod. En die tweede, wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie 2 gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Kom ons sing Gesang 284, vers 1, 2 en 3. Amen.
Gemeente van ons Here Jesus Christus. Ons skriflesing kom vanoggend uit die Ou Testament en ons lees uit 1 Kronieke hoofstuk 21 vers 1 tot 3, 7 tot 19 en dan vers 23 tot hoofstuk 22 vers 1. Satan was teen Israel. Hy het Dawid aangehits om 'n sensus van Israel te hou. Dawid het vir Joab en die gesaghebbers van die volk gesê: "Gaan maak 'n opname van Israel van die suide tot die noorde en doen aan my verslag dat ek kan weet hoeveel hulle is." Toe sê Joab: "Selfs al sou die Here by sy volk 100 keer soveel byvoeg as wat hulle nou is, sal u mos nog koning wees? Hulle is mos almal u onderdane. Waarom wil u dit doen, u majesteit? Waarom moet dit nou 'n sondelas op Israel word?" In die oë van God was die saak verkeerd. En hy het Israel dan ook daaroor swaar gestraf. Dawid het teenoor God bely: "Ek het swaar gesondig toe ek hierdie ding gedoen het. Vergewe tog nou my oortreding. Waarlik, ek het baie dwaas opgetree." Die Here sê toe vir Gad, die siener van Dawid: "Gaan sê vir Dawid, so sê die Here, ek lê 3 dinge aan jou voor. Kies vir jou een daarvan, dan sal ek dit laat gebeur." Gad het toe na Dawid toe gegaan en vir hom gesê: "So sê die Here, kies 3 jaar hongersnood, of om 3 maande lank op die vlug te bly voor jou teenstanders, en deur die swaard van jou vyand agterhaal te word, of 3 dae waarin die swaard van die Here self en die pes in die land is, en die engel van die Here dwars oor die Israelitiese gebied verderf saai. Besluit nou watter antwoord ek moet terugbring aan hom wat my gestuur het." Dawid het vir Gad geantwoord: "Ek is in 'n hoek gedryf. Laat my liewer in die hand van die Here val, want sy genade is baie groot. Ek wil nie in die hand van 'n mens val nie." Daarna het die Here 'n pes onder Israel laat uitbreek, en daar is 70.000 Israeliete dood. God het ook 'n engel na Jerusalem toe gestuur om die uit te delg. Maar terwyl hy besig was om verderf te saai, het die Here toegekyk en besluit
om die straf nie verder te voer nie. Hy het vir die engel wat die verderf aanrig gesê, dit is nou genoeg. Trek jou hand terug. Die engel van die Here het by die dorsvloer van Arauna, die Jebusiet, gestaan. Toe Dawid opkyk en die engel van die Here tussen hemel en aarde sien staan, met sy ontblote swaard in die hand en oor Jerusalem uitgesteek, val Dawid en die leiers met rouklere aan op hulle knieë neer. Dawid het vir God gesê, dit is tog ek wat opdrag gegee het om 'n sensus van die volk te hou, en ek wat gesondig het. Die herder het kwaad gedoen, maar hierdie kudde, wat het hulle gedoen? Here my God, tree tog teen my en my familie op, maar nie met 'n plaag teen u volk nie. Die engel van die Here het toe vir Gad opdrag gegee om vir Dawid te sê, hy moet vir die Here 'n altaar gaan oprig op die dorsvloer van Arauna, die Jebusiet. Dawid het toe gegaan, soos God hom in die naam van die Here beveel het. Arauna het vir Dawid gesê, u kan dit gerus maar vat, u majesteit. Doen wat u goed vind. Ek gee ook nog die beeste vir die brandoffer, die dorslee vir hout en die koring vir die graanoffer. Ek gee alles. Hierop het koning Dawid vir Arauna gesê, nee, ek koop dit beslis van jou vir die volle waarde. Ek kan nie van wat joune is vir die Here bring nie. Ek bring nie 'n brandoffer wat my niks kos nie. Dawid het aan Arauna byna 7 kilogram goud vir die plek betaal en daar 'n altaar vir die Here gebou. Hy het brandoffers en maaltydoffers gebring en die Here aangeroep. Die Here het hom geantwoord deur vuur uit die hemel op die brandofferaltaar af te stuur. Daarna het die Here met die engel gepraat en hy het sy swaard in die skede teruggesit. Toe Dawid destyds gemerk het, die Here antwoord hom daar op die dorsvloer van Arauna, die Jebusiet, het hy daar bly offer. Die tabernakel van die Here, wat Moses in die woestyn gemaak het, en die brandofferaltaar, was toe op die hoogte in Gibeon. Maar Dawid was nie in staat om God daar te gaan raadpleeg nie, want hy is afgeskrik deur die swaard van die engel van die Here. Dawid het toe gesê, die heiligdom van God, die Here, is nou hier by die dorsvloer. En hier is ook die brandofferaltaar vir Israel. Tot sover ons skriflesing.
En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom dat ons saam bid. Ons Vader in die hemel, in nederigheid nader ons u troon. Ons eer u en besing u lof as die een en enige God. Ons bely, goeie Heer, dat ons so maklik deur die bose laat verlei. So maklik gaan dit vir ons net om onsself. Lyk die planne van die bose so aanloklik, dat ons die hand wat ons voed, u hand uit ons lewens wegstoot. Ons bid u, kyk tog vandag weer na u seun en roep tog in herinnering dat sy offer ter wille van ons was. En skenk tog aan ons 'n nuwe hart, gewas in sy bloed. Verlos ons van die bose en van onsself. En laat u wil in ons elkeen se lewens geskied. Goeie Heer, ons bid vir elke kind van u reg oor die hele wêreld. Bedek ons tog met u hand, dat niks in die ganse skepping ons van u kan beroof nie. Maak ons sterk, al is ons swak, en laat ons in elke beproewing wat oor ons kom, u seën met hart en hand, onverskrokke, net bly dien. U ken ons elkeen by die naam. Gee dat ons juis in hierdie tyd, wat ons nadink oor u seun se lyding en sterwe, gee dat ons opnuut weer net aan sy naam sal bly vashou. Skenk tog aan ons geloof, juis wanneer die aanslae van hierdie lewe dreig om ons te oorspoel. God Almagtig, ons roep tot u, in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser. Amen. Gemeente, kom ons sing vervolgens Gesang 390, die eerste, derde en vierde strofe, tot priesters deur u bloed gewy, is al ons skuld vergewe.
U maak ons konings, heel en vry, om tot U eer te lewe. Berou kan nie die sonde wat ek gepleeg het tot niet maak nie. My berou as ek in dronkenskap 'n motorongeluk veroorsaak het, waarin ek mense seer gemaak het en verskriklike smarte aangedoen het, my berou kan die gevolge van my daad nie regmaak nie. Net God kan iets daaraan doen. Dawid, so lees ons in hoofstuk 17, vanaf hoofstuk 17, laat kom sy profeet Nathan, en hy sê vir sy profeet, hy het besluit om vir die Here 'n tempel te bou in Jerusalem. Nathan vind die gedagte baie goed en hy's daar weg. Maar die volgende oggend toe stuur die Here van Nathan terug na Dawid toe, om vir Dawid te gaan sê, van die dag af dat ek my oor Israel ontferm het ek nie in 'n huis by julle gewoon nie, en ook nie daarvoor gevra nie. Ek het in 'n tent oral saam met julle getrek. Ek het jou, Dawid, uit die weiveld agter die klein vee weggevat. En ek het jou as koning oor my volk aangestel. Oral waar jy gegaan het, was ek by jou. En ek het al jou vyande voor jou weggedryf. Ek, die Here, het jou, Dawid,
'n groote onder die grootes gemaak. Ek, die Here, Dawid, het aan jou 'n woonplek gegee. En wanneer jou tyd kom, Dawid, om by jou voorouers te gaan rus, sal een uit jou nageslag vir my 'n huis bou. En lees ons verder, nadat Nathan hierdie boodskap van die Here aan Dawid oorgedra het, lees ons hoe goed dit met Dawid gegaan het. God het letterlik volk na volk, koning na koning in Dawid se hand oorgegee. Die Ammoniete, Moab en Edom is onder die gesag van Dawid gestel en hulle was aan Dawid belastingpligtig. En uiteindelik het God ook die oeroue vyand van Israel, die Filistyne, in Dawid se hand gegee. Ons lees letterlik in elke sin hoe dat God Dawid geseën en beskerm het. En ons lees dit tot in die sin net voor ons skrifgedeelte begin. En ons skrifgedeelte begin waar Dawid onder hierdie omstandighede uit waans uit besluit het om sy volk te laat tel. En hoekom? Omdat koning Dawid wou weet hoe groot koning Dawid se koninkryk en sy slaankrag is. Koning Dawid wou weet of koning Dawid gereed is wanneer die vyand op sy volk toesak. Wanneer Edom en Moab gaan rebelleer omdat hulle moet belasting betaal. So koning Dawid laat sy volk tel. Nou roep hy die hoof van sy weermag. En as ons nou mooi oor die saak dink, wie is nou eintlik die man in Dawid se amptenary wat nou bekommerd moes wees oor die slaankrag van Israel? Dan was dit juis die hoof van die weermag. Want hy is immers die man wat op die grond die volk moet beskerm. So mense sou kon verwag dat Joab na die koning toe kom en vir die koning sê, tel asseblief die volk, sodat ek kan weet hoeveel weerbare manne ek tot my beskikking het en hoeveel goedere ons uit die volk kan verkry. Maar dis nie hy nie. Inteendeel, toe Dawid nou sê, gaan tel die volk, toes dit Joab wat protesteer. Majesteit, wat wil u nou doen? U gaan straf oor die hele volk bring. Wat was Dawid se sonde toe hy die volk laat tel? Dawid het 'n dik streep deur God se sorg en se liefde tot nou toe getrek. En Dawid het sommer ook God se sorg en liefde van môre tot wanneer ook al, Dawid het daardeur 'n dik streep getrek.
Dawid het God effektief verloon. Dit is sy sonde. En dan lees ons, God reageer met straf, maar ons lees dat God reageer met 'n getemperde straf. Toe God sien wat die verwoesting is wat sy engel besig is om te saai in opdrag van God, toe sê God vir sy engel, dit is nou genoeg, trek jou hand terug. Ja, en eers dan, as u mooi gaan lees, is Dawid verskriklik jammer en is hy in rou klere. Van Dawid se kant af gesien, Dawid, jy het veroorsaak dat 70.000 mense van jou volk hulle lewe verloor het. Hoe gaan jy dit ooit kan regmaak? Van God se kant, die volk was omtrent 1,6, 1,7 miljoen sterk, as u die res van die skrifgedeelte gaan lees. Nie 1,5 miljoen of 10 miljoen of 100 miljoen mense kan die straf dra en enigsins iets verander aan sonde wat teen God gepleeg is nie. Maar God stop sy straf lank voor dit daar kom. God is getemper in sy straf. En dan gee God aan Dawid opdrag. Ons moet nou onthou die engel met die swaard het Dawid voorgekeer hier op die dorsvloer van Arauna. Soos ons slothoofstuk sê, Dawid was eintlik op pad na die tabernakel toe, wat Moses destyds in die woestyn gebou het, en wat nou op 'n hoogte in Gibeon staan. Dawid was eintlik op pad soontoe om die Here te gaan raadpleeg, toe hy voor die engel van die Here te staan kom. God gee aan Dawid opdrag, dat hy net daar 'n altaar moet bou en tot die Here moet offer. Arauna sien wat is aan die gang en Arauna sê, vat alles, vat my dorslee ook, gebruik dit as hout, dit maak nie saak nie. Dawid sê nee, hy sal dit alles koop. En hy gee hom 7 kilogram goud, wat ons kan aanvaar 'n mildelike bedrag was vir die grond en alles wat Dawid nodig gehad het. En dan as die offerhande reg is, dan antwoord God vir Dawid, deur self die offer aan die brand te steek uit die hemel. En die saak is afgehandel. God het Dawid en sy volk vergewe. Die saak is afgehandel. Maar dan merk ons iets op. Dawid was op pad na die tabernakel toe. Maar toe hier op die dorsvloer van Arauna, wat feitelik deel van Jerusalem is,
koop Dawid 'n stuk grond, die dorsvloer, wat groot genoeg was, sonder dat Dawid dit geweet het, wat groot genoeg was vir die tempel van die Here. Toe Salomo die tempel van die Here op daardie stuk grond bou, het Salomo die tempel van die Here op grond gebou waar God sy volk vergewe het. Dit sê nogal iets oor hoe God te werk gaan. Ons blaai na die Nuwe Testament toe. En ons lees in Lukas hoofstuk 22 merkwaardige 2 sinnetjies. Net voordat Jesus gekruisig is, het hy vir Petrus gesê, Petrus, jy gaan my 3 keer verloon, jy wat Petrus is. Maar staan daar in Lukas, Simon, Simon, Petrus, Petrus, het Jesus gesê, luister, die Satan het daarop aangedring om julle soos koring te sif. Bedoelende, die Satan het daarop aangedring om julle uit te wys vir wie en wat julle is, want dis wat die Satan ook doen. Hy kla God se kinders aan. Maar, sê Jesus, ek het vir jou gebid, Petrus, dat jou geloof jou nie begewe nie. As jy weer tot inkeer gekom het, dis nou nadat hy Jesus verloon het, as jy weer tot inkeer gekom het, moet jy jou broers versterk. Jesus weet dat die Satan in hom gaan vaar en dat hy Jesus gaan verloon. Maar Jesus sê, ek het vir jou gebid. Dis uitsonderlike woorde. En dan as ons die boek Handelinge oopmaak en die Heilige Gees is uitgestort, wie is die man wat die voortou daar neem om met die mense daar te praat? 'n man met die naam Petrus. Toe is hy nie net daar om sy mede-disippels te ondersteun nie, toe is hy die leiersfiguur. Dat mense God verloon, loop soos 'n bloedstreep deur die Ou en die Nuwe Testament. Maar God dank, dis nie al wat deur die Ou en die Nuwe Testament loop nie. Ons lees van God se genade en van God se vergifnis. Vergifnis wat baie meer inhou as wat 'n mens ooit kan besef. Daar waar Dawid moes sterf, staan 'n tempel. Petrus is die leier van die disippels. Broeder en suster, luister dan mooi hierna. Die tweede grootste fout wat ek en u in ons sondige lewe kan doen. Die tweede grootste fout wat ek en u kan doen,
is om te sondig, te verbrou en verkeerd te maak. Die grootste fout is as ons nie teruggaan na die Here en om genade pleit nie. In sy bloed is daar nie 'n lewenslange ou koeie wat uit die sloot opgegrawe word nie. Is daar nie lewenslange verwyte oor wat ons verkeerd gedoen het nie. Bestaan daar nie so iets soos wraak wat met wraak vergeld word nie. Maar in sy bloed word ons vergewe. En dis afgehandel en dis verby. En nêrens, maar nêrens, sê God vir 'n mens, onthou jy die pad wat jy al die tyd geloop het? Dit lyk my, jy het maar nog nie verander nie. Nêrens word dit gesê nie. In sy bloed word ons siele gewas, spierwit. Dawid het om genade gepleit. Petrus het teruggegaan. En ek en u met ons bagasie. Die Here roep ons om by sy kruis te gaan staan. Amen. Gemeente, ons slotgesang is gesang 308, die eerste, tweede en derde strofe. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees bly met u elkeen. Amen.